Wat sal jou antwoord wees? Wat sal jy sê vir Jesus? Wat sal jou antwoord wees? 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 Wat sal jy sê? Wat sal jy sê vir Jesus? Halleluja. En Wat sal jou antwoord wees? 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 Wat sal jy sê, my broer? Wat sal jy sê vir Jesus? En Wat sal jou antwoord wees? Wat sal jou antwoord wees? Amen. Ek groet elke broer, elke suster. Vanmiddag in die wonderlike naam van Christus Jesus. 'n mooi naam, 'n pragtige naam. 'n naam wat my lot kon verander het. 'n naam wat u lot ook kan kon verander. Nou ek het 'n gedeelte wat ek met iemand wil deel vanmiddag. Dit is in die boek van Johannes. Johannes 3 vers 4. Maar ek kan so plek sal ek dit aanraak. Dit gaan en dit sê, en die susters het toe na hom gestuur en gesê, Here, hy vir wie u lief het is siek. Vers 4. Vers 4, né? En toe Jesus dit hoor, sê hy, hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, maar tot die heerliking van God, sodat die Seun van God daardeur verheerlik kan word. Prys die Here. En vers 6 sê, en toe hy hoor dat hy siek is, het hy 2 dae vertoef in die plek waar hy was. Vers 17, en toe Jesus dan gekom het, het hy 4 dae, het hy gevind dat hy al 4 dae in die graf was. Hou die gedeelte van 4 dae in die graf was. Hou dit. 4 dae in die graf was. Vers 23. Jesus sê vir haar, jou broer sal opstaan. Hou dit. Jou broer sal opstaan. Prys die Here. Vers 25. Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. Vers 26. En elke een wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid
nie. Halleluja. Glo jy dit? Prys die Here. Die gedeelte kom eindig en hy vra, glo jy dit? Glo jy vanmiddag dat die Here jou lot kan verander? Glo jy vanmiddag, ongeag die toestand, ongeag die verdrukking, ongeag die krisis wat ons het, glo jy dit dat die Here dit sal verander? Hy sê, my seun, my dogter, jy sal nooit meer sterwe nie, maar jy sal vir ewig lewe. Maar glo jy dit? Ek wil herhaal by die gedeelte wat praat van die 4de dag. Die jaar het 4 seisoene. Maar hier kom die Here op die 4de dag by die graf van Lazarus. Amen. Ek en u het seisoene. Ons het verdrukking, ons het soveel challenges. Dag vir dag, nag na dag. En as jy kyk in die lewe, dan sien jy dat die eerste seisoen was miskien jou seisoen van seer kry. Die eerste seisoen was miskien 'n seisoen van verdrukking. Die eerste seisoen was miskien 'n seisoen waar mense, halleluja, hulle rugte teenoor jou gedraai het. Die tweede seisoen was miskien erger as die eerste een. Die tweede een het jy miskien met die dood kom kennis gemaak. Waar jy miskien by 'n plek gekom waar jy gesê het dat Here, genoeg is genoeg, ek kan dit nie meer vat nie. Dit wat op my skouers is, Here, is te veel, Here. Ek kan dit nie meer vat nie. Ek wil nie meer so lewe nie, want dit is te veel, Here. Ek word nie meer gesien nie, Here, in die gemeenskap, Here, in die werk, Here, by die huis, Here. Ek word nie meer gesien nie. Ek word ek word vertrap, Here. Ek kan dit nie meer nie. My seisoen, Here, ek kan dit nie meer hanteer nie. Die derde seisoen kom ook. Derde seisoen kom met 'n geweldige wind. Waar jy voel dat, Here, my bene is nie meer standvastig nie. Die plek waarop ek staan, Here, is besig om te vergaan. Van die huis waarop ek my huis gebou het, Here, is gebou deur klip, Here, is gebou deur sand, Here. My huis is besig om te vergaan, Here, as gevolg van storms, Here, as gevolg van winde, Here, as gevolg van nagte waar ek deurbring, Here, waar ek staan, Here, by moedelose vlakke, Here. Ek kan nie meer nie. Ek is moeg. Maar my broer, my suster, ons kom by die plekke waar ons seisoene deurmaak. Waar ons seisoene deurmaak. Jy het wel 3 deurgemaak. En die 4de een breek ook aan. Maar by die 4de een wil ek jou sê dat die 4de dag, 4 dae daarna het Jesus opgedag by die graf van Lazarus. Die 4de dag kom dag die Here op, halleluja. En hy sê, luister my seun, my dogter, jou toestand, halleluja, het my toestand geword, halleluja. Maar luister, die seisoen het aangebreek, halleluja, waar ou blare af sal val, halleluja. Seisoen het aangebreek, halleluja, waar winter genoem word, halleluja. Seisoen het aangebreek, halleluja, wat genoem word somer. Seisoen het aangebreek, wat genoem word herfst. Seisoen het aangebreek, wat genoem word lente. My seun, my dogter, jou seisoen het aangebreek, waar ek jou wil sê, luister, die tyd en die uur is hier, waar ek jou lot wil verander. Luister, hy gaan opstaan, hy gaan opstaan, jou broer gaan opstaan, jou toestand wat plak geslaan was, dit sal weer eens opstaan, jou besigheid wat plak was, sê die Here vanmiddag, luister, dit sal weer eens opstaan. Sy's plat geslaan. Deur dit wat jy deurmaak. Halleluja. Jou toestand maak dat jy nie meer kan sien om die wêreld daar buite te face nie. Jou toestand maak dat jy voel, Here,
Ek is nie werd, halleluja, om op te staan, om uit te gaan nie. Van Here, my lewe is van so 'n aard, Here. Ek kan nie, Here, maar die woord sê, halleluja, die lied sê, halleluja, wat sal jou antwoord wees as gevolg van dit wat jy deurmaak? Wat sal jou antwoord wees as gevolg van dit wat jou verdruk? Wat sal jou antwoord wees? Wat sal jou antwoord wees vanmiddag? Sal jy daar bly lê? Of sal jy ook gesê word? Jesus sê vir Martha en Maria, julle broer gaan opstaan. Sê vir jou toestand, my toestand het my plat geslaan. Maar die Here kom en hy sê, luister, jou halleluja, jou opstanding is hier. Jou opstanding is voor die deur. Sy naam is Jesus. Hy sê, wie aan my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. Halleluja. Die Here vra vir jou, wat sal jou antwoord wees vanmiddag? Sal jy vanmiddag toelaat dat dit wat jy deurmaak jou plaaslaan? Of sal jy vanmiddag opstaan en sê, Here, ongeag my toestand, ongeag die managting, ongeag die Here, ek kan dit nie meer vat nie, ek kan dit nie meer dra nie, maar ek het gehoor, Here, U sê vir Martha, jou broer gaan opstaan. Here, ek is in staat, Here, om op te staan. My toestand, Here, sal my nie onderkry nie. Ek is hier, Here, om op te staan. Jou seisoen het aangebreek, my broer, my suster. Ek het nie werk nie. Ek het gewerk, maar ek het nie meer werk nie. Ek het 'n man gehad, maar ek het nie meer 'n man nie. Ek het 'n vrou gehad, maar ek het nie meer 'n vrou nie. Maar luister wat sê in die eerste gedeelte. Hy sê toe die tyd in kry, sê vir Maria en Martha, hierdie siekte is nie na die dood toe nie, maar dit is, halleluja, tot verheerliking van God, halleluja, sodat die seun van God daardeur verheerlik kan word. Dit wat jy deurmaak, dat dit tot verheerliking van God wees. Dit wat jy deurmaak vanmiddag, dat dit iets moet wees wat sê, Here, ek is my moedelose vlakke, Here. Ek kan nie weer eens opstaan nie, maar ek kom om jou te sê dat die gedeelte sê, in Johannes sê, halleluja, in Johannes 11 praat hy van, luister, jou broer gaan opstaan, my toestand gaan ek gaan dit weer regmaak, halleluja, die werk wat ek verloor het, ek sal het weer kry, die vrou wat ek verloor het, ek sal het weer kry, dit wat ek verloor het, ek sal het weer kry, van dit het 'n seisoen gehad, halleluja, 'n seisoen om te verloor, 'n seisoen om te wen, maar die is my seisoen, ek het lang verloor, maar Here, ek is nie meer 'n verloorder nie, ek is 'n wenner. Wat sal jou antwoord vanmiddag wees? Wat sal jy vanmiddag vir die Here sê? Sal jy vanmiddag ook wees as iemand wat bang word vir die verdrukking? Sal jy vanmiddag wees as iemand wat sê, Here, ek is 'n lafaard, ek sien die kans om so aandag aan nie? Dan wil ek jou sê, try vir Jesus, maak haas om by Jesus uit te kom, want dit is die beste plek. Dit is die beste plek, halleluja. Hy sê in Psalm is daar 'n gedeelte, jou vriende, halleluja, hy sê jou moeder en jou vader sal jou verlaat, halleluja, maar ek, die Here, sal jou nooit verlaat nie, halleluja. Mense gaan hulle rugte teenoor jou draai, en jy gaan voel dat, Here, ek kan nie meer so aangaan nie, dat is beter, Here, om my lewe te vat. Dan wil ek jou sê, luister, dit wat geneem is van jou, was tydelik, halleluja, maar hier het 'n tyd aangebreek, waar hy sê, luister, jou tydelike uur het aangebreek, die 4de dag, die 4de uur, die 4de man, die 4de jaar het aangebreek, en dit is nou, waar die Here vir Lazarus sê, Lazarus,
Staan op! Waar die Here vir jou sê, staan op. My broer, my suster, jy wat plat geslaan is, ek wil jou vanmiddag bemoedig. Staan op. Staan op. Dienaar, u wat na my kyk, dalk het u eens op 'n tyd die Here vurig gedien. Volmoed. 'n man of vrou wat uitgestaan het vir die evangelie van Christus, maar wat padlands moeg geword het, waar die vyand hulle bene onder hulle kom uitgeskop het. Ek wil jou vanmiddag roep, my broer, kom terug. Kom terug. Kom terug. Van hy is daar waar hy hom lastig gelos het. Hy is daar waar hy gesê het, Here, ek kan nie meer nie. Die mense waarvoor ek raad gegee het, die mense waarvoor ek gebid het, die mense waarvoor ek mee gevas het, die mense wat ek raad gepleeg het, is vanmiddag teen my. Die mense, Here, vir wie ek nagte, Here, deur moes gebid het, dat U hulle gebede moet beantwoord. Hulle het hulle regte teenoor my gedraai. Maar ek hoor vanmiddag, Lazarus het opgestaan. Ek hoor vanmiddag, my toestand sal weer eens regkom. Ek hoor vanmiddag, dat U die 4de dag aangebreek, die 4de uur, die 4de maand, die 4de sekonde, die 4de minuut, die 4de uur, het U aangebreek. En ek wil vanmiddag wees van hulle, wat U vanmiddag gemoed. Ek wil wees van hulle, wat U vanmiddag ontmoet. Here, dankie vir elke een wat hulle rugte teenoor U gedraai het, dat hulle weer eens terug sal kom. Dankie, Here, vir verlore skappe. Dankie, Here, vir verlore siele. Dankie, Here, ook self vir hulle wat nog nie tot inkeer is nie, dat hulle tot inkeer sal kom, Here. Ons is in 'n geweldige tyd, wat 'n mens nie meer weet nie. Ons is bevriend, halleluja, met 'n siekte, Here, wat ons nie weet nie, Here. Wat? Oh, glory to God. Glory to God. Glory to God. Hierdie siekte, Here, is van so 'n aard. Hy maak jou bang om uit te gaan. Hy maak jou bang om jou medebroer, jou medesuster in jou plek te verwelkom. Maar Here, U sê vir Maria en Martha, hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, maar dit is tot verheerliking van God, sodat die Seun van God daardeur verheerlik kan word. Here, kom seën elke broer, elke suster wat na my geluister. Here, hulle wat vanmiddag voel, Here, om hulle harte ook vir U te gee. Net daar waar hulle is, Here, vra ek, raak hulle aan in die naam van Jesus. Here, verander hulle lewe, dat hulle lewens nooit weer dieselfde sal wees. Omdat U vanmiddag sê in U woord van U, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Al die ou dinge het verbygegaan. Kyk, alles het nuut geword. Ek bid vanmiddag, Here, dat U vanmiddag hulle lewens sal weer eens nuut sal kom maak. En as U vanmiddag U hart van die Here gegee het of wil gee, U is meer as welkom. Net daar wat U is, sak op U knieë en bely. My broer, hoe bely 'n mens? Sak op jou knieë en erken
dat jy 'n sondaar is. Erken, soos die verlore seun erken het, wat teruggekom het en wat gesê het, Vader, ek is nie werd om die seun genoem te word nie. Ek het voor die hemel en voor U het ek gesondig. Maak my vanmiddag soos een van U huurlinge. Maar ek wil jou vanmiddag sê, wanneer jy bely, gaan die Here jou vergewe. Wanneer jy erkenning gee, dat jy vanmiddag 'n sondaar is, sal jy vanmiddag jou sondes vergewe. En jy sal nooit weer dieselfde wees nie. Jy sal 'n nuwe skepsel sal jy word. Die woord van die Here sê, wanneer een siel tot bekering kom, is daar vanmiddag blydskap in die hemel. Vir een wat vanmiddag sê, Here, ek wil my hart vir U gee. Ek wil nie meer so wees nie. Ek wil nie meer hê dat mense my so moet vertrap nie. Ek wil nie meer hê, Here, dat ek die swartskap van die huis moet wees nie. Maar ek wil vanmiddag wees dit wat U sê, wil ek vanmiddag wees. Wat sal jou antwoord wees, my broer? Gaan jy na Jesus vlug, of gaan jy in die sonde bly sodat die genade meer kan word? Mag die Here U ryklik seën. Amen.